Ek dink in Parys is almal bekend met die taxi cash and carry, die ou kookfabriek of wat se naam jy hom ook al gegee het. Nog steeds baie populêr hier reg langs Dr. Tiklies, maar vanoggend wil ek gou instap en julle voorstel aan Jasmin. Jasmin sê sy kyk Koepel TV, sy hou van alles wat gebeur in die dorp en al daai dinge. Môre Jasmin. Môre, môre, Sakkie, hoe gaan dit? Goed, hoe gaan dit met jou? Ag, kan nie kla nie. Hoor hierso, okay, nou stuur jy vir my boodskappe, jy kyk Koepel TV, jy kyk Parys, jy woon in Parys. Ja. Jy's lief vir Parys. Baie. Wat wil jy sê oor Parys vir al die miljoene mense daar buitekant? Parys is 'n baie lekker dorp, hy's baie stil, rustig en hy's baie kalmerend en baie vol toeriste. So jy sien elke dag different gesiggies en different geselskapies. Okay, Jasmin, welkom in Parys. Jy het besighede hier. Ja. Jy en jou man doen hairdressing, haarkappers. Ja, haarkappers vir vrouens en vir mans. Al twee. Al twee. Maar nou okay, nou vertel jy my 'n ander storie. Jy kom eintlik van Joburg af. Yes. En jy het daar dit gedoen. Ja, Hoeveel shops? Hy het omtrent 10 winkels gehad hy kante en hy doen die threading, waxing, hy doen alles vir vrouens. En ek doen die vrouens se hare. Jy sien. Okay, waar is die drie winkels? Die een is hier so langs Taxi Cash and Carry. En die ander een is op die hoek oorkant Alex Biltong en die kafee is langs die barbershop, Vintage Barbershop. Dan het jy Vintage Barbershop daar. En 'n New Style Vintage Cafe. En dan die barbershop hier. En die barbershop hier, hy is New Style Barbershop. Alright. Great. Hare sny ouens by Jasmin en haar man. Pragtige winkeltjie daar, so mooi toegerus met al die dinge wat oop en toemaak, wat en nodig is. Sy naam is Farhan. Sy naam is? Sy naam is Farhan en die ander barbershop is Gulfan. Gulfan en Farhan en Jasmin. Ja. Welkom in Parys. Baie dankie, Parys.